Goeiemôre Kruispad. Baie welkom. Wie is vir oggend eerste online? Ons sal binnekort sien. Dit is 'n lekker bewolkte oggend. Gister was 'n lekker môre, Hilda. Hilda, jy is vir oggend heel eerste en dan is Wendy Dreyer daar. Welkom, welkom, welkom. Hallo aan my. Lekker van Seil. Hy is ook op. En Nelly Du Plessis, dankie dat julle ons inskakel. Is lekker om julle te sien. Soos ek gesê het, gister was 'n lekker warm dag en son het geskyn. Ek het die laaste van my gras klaar gesny en vandag is het dik bewolk. Hier sommer 'n koue liggie wat in die lug hang. So dis asof het van die uiterstes is die hele tyd. Van die een na die ander een toe. Môre Helene Marits, Nadia Viljoen, môre John van Seil. Lekker dat julle inskakel. Môre Lani Pool. Anel, goeiemôre daar vir al die berre, Annelie Perser. Ja, dis hulle sê dis in Gauteng ook bewolk. Môre Elba. Môre Magdi. Môre Gianay Botha. Dan sê hy, daar's al so 37 ons in. Môre Sammy. So ons het 'n paar ons het al ingeskakel het. Ons gaan nog so 'n paar sekondes gee. Ons wil so lank vra, share hierdie boodskap, begin 'n watch party, ek weet nie of jy dit ken nie, daar's so 'n opsie op jou Facebook, en like ons page, ons Kruispad page, dit sal baie nice wees. Môre Marina, lekker om jou te sien, so share asseblief hierdie boodskap. Julle is so welkom om elke oggend in te skakel. Ek wil graag sê dat môre aand 6 uur gaan ons sommer so 'n live broadcast nagmaal hou. Ons gaan bietjie ek gaan net so 'n paar goedjies sê. Nie 'n lang storie nie, dalk so 10 15 minute max. Gaan ons net bietjie saam nagmaal hou. So ons wil jou uitdaag om môre aand 6 uur jou goedjies so reg te kry met broodjies en wat ook al, koekies of wat ook al jy wil gebruik en iets om te drink saam met dit wat sommer net nagmaal sal voorstel. Kry jou hele gesin voor die skerm. En kom ons gebruik lekker nagmaal saam môre aand 6 uur van waar jy ook al kan inskakel. Môre Gerard Tron. Dankie dat jy inskakel. Henriet van Staren, daar's nou al so 43 ons ingeskakel. Ons gee nog so 'n paar sekondes, so 2 minute, 1 minuut en 'n half, dan sal ons begin met vanoggend. So moenie môre aand mis nie. Skakel in en gesels saam met ons. Julle moet asseblief ons Facebook page dop hou as jy kids het. Aan my sit elke dag 'n bietjie Bybelstories daarop. En dan kan julle dit in die aande vir die kids lees voor julle in die bed sit. Môre Jolet, Klaasens, môre Sonja, lekker om van jou te hoor. Daarvan Kempton af, dankie dat jy inskakel. So ons gaan nog so 30 sekondes gee, dan gaan ons wegspring met vanoggend met deel 3 van hoe om seker te maak ons is skoon aan die binnekant. Jy sien ons was altyd aan die buitekant, maar wat van die binnekant? So ons gaan nog so 'n paar minute gee dan gaan ons wegspring. Ek het hierdie koue weer waardeer ek ongelooflik baie want gister het ons warm gekry. So dit voel asof dit nou lekker winterse kant toe staan. Ons hoop is daar waar jy is nie te koud nie. Hulle sê hierdie virus versprei vinniger in die koue. So hy moet net eers doodbrand en dan kan dit koud word. Môre Johan Jansen van Vieren, môre Marie Weber. Lekker om julle ouens te sien. Ja, daar's sy. Ek sien hulle sê daar in Gauteng is dit ook lekker koud. Môre Klippe Venter. Dankie dat jy inskakel. In elk geval, soos ek gesê het, ek gaan aangaan met vanoggend. Môre Karina van Wyngaard en Aiden Kammer in Benoni. Hy is van Benoni af en hy sê is ook lekker koud daar, so dankie dat jy inskakel. Ek gaan aangaan met vanoggend en ons praat oor hoe om in jou binnekant ook skoon te wees. Ons sê altyd niemand hou daarvan om vuil te wees nie. Dis hoekom ons aan die einde van elke dag of die begin van elke dag of dalk aan die begin en die einde van elke dag stort of bad jy, want ons hou nie van daai gevoel van vuil wees nie. Higiëne is goed vir ons, maar ons is glad nie goed daarmee om ons eie interne skoonheid te monitor nie. En dit is eintlik so belangrik, want die grootste vyand in jou lewe is jy. En is baie belangrik om dit te kan monitor en daar's vrug vir dit. Jesus het self gesê en ons het daarna gekyk
eergister dat dit is nie wat ons in ons lichaam insit of wat aan ons lichaam gebeur wat ons vuil maak nie, maar wat uitkom wat ons vuil maak. En monitor jy wat uit jou uitkom. Die gedagtes wat jy dink, die woorde wat by jou mond uitkom, die gevoelens wat jy beleef, monitor jy dit, want dit maak dat jy rein of onrein is, dat jy vuil is of skoon is. En net soos ons veronderstel is om elke dag onsself te bad, glo ek moet ons elke dag kyk na ons siel en ons gees. En is ons nog in lijn met wat God vir ons beplan en wie hy sê ons is. So dit is baie belangrik om te weet, jy is rein. En gister het ons gepraat oor skuldgevoel. En wat is die simptome van skuldgevoel in ons leven? En ek het vir julle gesê, as jy ooit enige spanning in jou leven beleef, selfs in jou gedagtes, konflik tussen twee mense, daar is dalk net 'n wanbalans bezig om in die wêreld rondom jou te gebeur, dan veroorsaak dit onmiddellik 'n skuld-eiser verhouding. Enige iets kan gebeur. 'N natuurramp kan gebeur, dan is goed ongebalanseerd. Mense het seer gekry, die wêreld het skade, so iemand het iets aan iemand gedoen, al doen die aardbol iets aan iemand, dan skuld iemand vir iemand. Daar is iemand wat skuld, en daar is iemand wat die skuld moet betaal. So, in enige vorm van konflik in jou gedagtewereld, in jou binnenkant, aan jou buitenkant, veroorsaak het altyd 'n skuld-skuld-eiser verhouding. En elke keer as jy daai spanning beleef, moet jy weet, daar is iets in jou binnenkant wat vuil is, wat jy nodig het om aan te werk. En skuldgevoel is een van daai. En dis waar ons gisteroggend gepraat het. Skuldgevoel sê, ek skuld iemand. En hoe kry ek myself skoon van dit? So gaan kyk gister se video as jy dit gemis het. Vanoggend gaan ons praat oor wat ek noem gierigheid. Nou dis iets wat niemand nooit het nie. Gierigheid het niemand nie. En dis die heel moeilikste een in elk geval volgens my om raak te sien in jou eie lewe, is gierigheid. En ek praat nie net van gierigheid oor geld nie, ek praat oor 'n gierigheid mentaliteit oor jou hele lewe. Jy sien, gierigheid het nogal vrug in ons lewe, en jy kan die vrug baie duidelik, baie vinnig agterkom in jou lewe, en ek gaan net so 'n paar simptome van gierigheid vir verduidelik. Jy is 'n opgaarder. Jy hou daarvan om goed by mekaar te maak, en jy kan nie weggee nie, of jy wil nie weggee nie, jy is verskriklik sentimenteel oor alles in jou lewe, en jy gaar die heeltyd op. Het jy dalk daai opgaarsiekte? Dit beteken daar is dalk 'n bietjie gierigheid daar iewers in jou binnenkant wat jy nodig het om aan aandag te gee. Gierigheid is dit ook vir jou moeilik om te gee. Dis elke keer vir jou 'n konflik in jou binnenkant as iemand verjaar en jy moet 'n persent koop en wat moet ek nou vir hierdie persent betaal? Daar is konflik in jou as enig iemand ooit naby die rigting kom van geld en het klink asof jy iets moet gee, dan is daar dadelik iets wat in jou skop teen dit. Jy het nog eers gehoor wat die persoon wil sê nie, maar jy skop dadelik teen dit. Jy het 'n absolute renons daarin om te dink jy moet iets gee. Nee, ek het hard gewerk vir wat ek het en ek verdien wat ek het. So dis iets wat ons net nie van hou nie. Jy haat dit om te gee. Dis glad nie vir jou lekker nie. As jy van jouself praat en jy praat van jou lewe en jy praat van jou besittings en jou geld en alles en dis dalk 'n onderwerp op die tafel, dan sal jy altyd die een wees wat vir almal het verstaan is, ek het presies net genoeg. Ek het altyd net genoeg. Ek het nie meer nie of ek het nie minder nie, ek het net genoeg. My lewe is op die broodlyn, en is heeltyd op die broodlyn. Dis gewoonlik hoe gierige mense klink. En 'n ander simptoom is, jy vergeet nooit van iemand wat skuld nie. Jy vergeet nooit dat iemand jou onregverdig gehanteer het dalk nie, of jy vergeet nooit dat iemand by jou iets geleen het en nooit teruggegee het nie. Jy vergeet nooit dat iemand nie by hulle beloftes gebly het nie. Dis 'n simptoom van gierigheid in ons lewe. Jy hou goeders teen die mense rondom jou. Jy hou dit teen hulle. En as dit kom by geld, is dit net soveel meer ernstig en soveel erger. Gierigheid het hierdie simptome op ons. Dis die vrug van gierigheid in ons lewe. En as jy vrug in jou lewe beleef, dan is dit nodig om daan aandag te gee en daarna te kyk. Gierigheid is iets wat jou hart kan regeer. Hy regeer jou hele lewe. Jy ontdek nooit hoekom God jou geskaap het, solank as wat gierigheid in jou lewe heers nie. Want gierigheid maak seker dat jou hele lewe gaan net oor jou. En jy ontdek nie die lewe buite jouself nie.
En dis wat gierigheid in my en jou hart doen. En wat is ons veronderstel om daaraan te doen? Jesus het daaroor gepraat. Jesus het actually oor gierigheid gepraat. Jesus het in een gehoor gestaan en hy is bezig met die hele preek in Lukas 12 oor hoe die mense hulle nie vir hom moet skaam wees nie en hoe hulle van hom moet praat en hoe hulle van hom moet getuig. En terwijl hy bezig is om hierdie preek te preek, is daar ou wat sy hand opsteek en sê, Jesus, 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 wacht net bykie. Ek hoor alles wat jy sê, maar wil jy nie bykie vir my broer sê, hy moet vir my deel van hy, hy moet vir my ook van die erfporsie gee wat hy nou by my pa gekry het nie. Ek wil ook af van hy. Is asof jy ou net heeltemal die onderwerp verander. Is asof Jesus bezig is met een onderwerp en hier kom iemand sommer uit die blauwte uit en hy vra net 'n vraag van het plaam op die huidige. En Jesus vertel toe hierdie gelykenis en ek wil graag vir julle hierdie gelykenis lees. En dit leer ons nogal baie oor of al gierigheid in ons lewe teenwoordig is. En ek wil nie vanoggend hê jy moet dink ek gaan vir jou vra om te gee nie wat ek gaan nie. Ek gaan nie vanoggend vir jou vra om te gee vir 'n spesifieke doel of 'n spesifieke saak nie. So moenie daaroor worry nie. Daar's geen agenda agter hierdie boodskap behalwe dat dit jou sal help om te identifiseer wat gaan in jou binnenkant aan en dalk het jy nodig om daaraan te werk. En dis al agenda wat daar vanoggend is. So en Jesus het ons hierdie storie vertel. En hy begin hier so by vers 13, soos ek nou net vir julle gesê het. Iemand het in die menigte sê toe vir Jesus, steek sy hand op en sê, meneer, sê vir my broer, hy moet die erfenis met my deel. Maar Jesus antwoord hom, en hier is Jesus se antwoord vir daai ou wat die vraag vra. Ek dink Jesus was bietjie annoyed met hierdie ou wat sommer net hier in hier uitval met sy vraag, terwyl het glad nie op onderwerp is nie. En Jesus vra van, man, wie het my as regter of deler vir julle aangestel, sê hy. Toe sê hy vir hulle, pas op, ten spyte daarvan dat Jesus dit vir die ou gesê het en hom half bietjie afgesit het, sê hy vir die mense, pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid. En dis die moeilikste een om in die spieël raak te sien, want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloed van sy besittings nie. Jy sien, op ander plekke noem hulle dit mammon. Nou, mammon is nie geld nie. Mammon is alles wat jy besit. Dis jou besittings en jou geld. Dis alles wat jy kan bekaar maak by in jou aardse lewe. Hy sê, pas op, en wees op julle hoede vir elke vorm, want 'n mens se lewe is nie afhanklik van sy oorvloed van besittings nie. Maar die gevolg is, Jesus is besig om vir my en jou te sê, dat as daar 'n groot vyand in jou lewe kan wees, wat jou afhanklikheid van God af kan wegvat, dan is dit 'n oorvloed van besittings. Die grootste vyand teen jou verhouding met God is nie die duiwel nie, maar die oorvloed van besittings. Dis 'n ander manier om daaraan te dink. En dis hoekom Jesus hierdie woorde ook gesê het, jy kan nie God en mammon dien nie. Ons het altyd gesê, maar die teenoorgestelde van God is die duiwel, maar God het Jesus hierdie duiwel klaar verslaan. Mammon het die vermoë om my en jou afhanklikheid by God te steel. En as ek die vrug van gierigheid in my lewe het, beteken dit daar's 'n hoër prioriteit in my lewe as die Here. En dis wat nou heidaglik besig is om in die wêreld te gebeur met hierdie hele coronavirus storie. Ek bedoel, mense verloor hulle werk, mense verloor hulle besighede. Dit gaan ongeloof, mense voel hulle lewe eindig. Wel, jy gaan definitief voel jou lewe eindig as jou mammon 'n ongelooflike groot rol in jou lewe gespeel het. En dis hoekom dit dalk 'n manier is wat God kan gebruik om ons allemaal terug te bring en te sê, maar jy is veronderstel om afhanklik te wees van my. Ek bring vir jou lewe. Ek leer jou hoe werk jy lewe. Ek leer jou wat is die moeite werd in die lewe en dis nie net jy alleen nie. Daar's 'n groter wêreld daar buite. En nadat Jesus dit gesê het, toe vertel hy hierdie storie om dit vir ons te illustreer, om dit net nog beter te verduidelik. Hy sê, 'n ryk man se grond het goed gedra. So hier's 'n boer, hy het geplant, het 'n klomp goed geplant, goeie vrug, goeie oes. Dis soos baie ouens wat nou baie goeie oeste het wat uitvoer. Omdat die rand nou so swak is, doen hulle goed. Hy het toe by homself gedink, wat moet ek doen? So hierdie ou het nou meer as te veel. Kan jy jouself indink? Jy het nie 'n klou, jy's so baie dat jy weet nie eers wat om daarmee te doen nie. Dit is gewoonlik wat baie mense noem geseend. Ek is so geseend, ek weet nie eers wat om met alles te doen waarmee die Here my seën nie. Ons noem dit baie keer geseend. Maar in hierdie storie gaan ons uitvind dat dit is nie wat die Here sien as geseend nie. Hy sê ek het op hom hy sê hierdie ryk man het agtergekom en baie het. Hy sê maar ek het geen
plek waar ek my oes kan opgaar nie. Soos ek nou gesê het, symptome van gierigheid is jy gaar op, jy het baie, maar jy kry nog, en jy hou van nog, en jy stoor nog. Ek het nie plek vir dit nie. Toe besluit hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. Aan voor huidige skuur werk hy, ja. Sorg my huidige skuur vir my, ja. Is ek genoeg geseend met my huidige skuur, ja. Maar kom ons breek hom af, ons maak hom groter. Ons sit nog meer in. En dan sê hy, daarin sal ek al my graan en my ander goed opgaar. Dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk, eet, drink en leef lekker. En is asof ons in daai story die hele boodskap kry van hoe mens geneig is om te redeneer vandag. Bere alles, laat ek het kan gebruik wanneer ek die vermoë het om het te doen, vir die tyd wat ek het. Eet, drink en leef lekker. En is dit die doel van ons lewe. Jy sien, dis baie keer waarna mense uitsien. Jy sien uit na jou volgende vakantie. Jy sien uit waar jy kan eendag aftree en net doen wat jy wil doen soos jy wil. Eet, drink en leef lekker. Is asof mense dink dis die doel van die lewe. En hierdie ou is niks anders as baie mense nie. Is dit al wat jy dink waar jy graag, ek hoor baie keer hierdie ding van mense wat sê, ek wil net gemaklik leef, dit klink vir my hierdie ou wil ook net gemaklik leef, so min as moontlik werk, en so veel as moontlik plesier beleef, is 'n vrug van gierigheid, so kom ons stoor alles, kom ons gaar op, hierdie ou het op geen stadium ooit gesê, Here, wat is die doel hiervan nie? Wat is die doel van dit wat in my hande sit nie? Nou, ek wil vanoggend vir jou sê, hoe meer jy het, hoe groter is jou verantwoordelikheid. Tot wat God se plan is vir die wêreld. En dis wat Jesus ons leer in hierdie storie. Die storie gaan aan. So hou op werk, eet, drink en leef lekker, sê die ou vir homself. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas, vannag nog sal jou lewe van jou opgeëis word. En wie kry dan alles wat jy bymekaar gemaak het? Jy sien, dit is hoe dit werk in ons almal se lewens. Dalk het ons gierigheid in ons lewe, dalk hou ons vas aan goeders in ons lewe, dalk haat ons dit om te gee. En jy gaar op. Maar jou lewe is net so kort op God se tydlyn. Amper, dis nie eers 'n spikkel op God se tydlyn nie, van ewigheid tot ewigheid. God staan buite tyd en ruimte. En jy het net nou hierdie geleentheid op die aarde. En alles wat ek en jy het, is 'n geskenk en 'n genadegawe uit God se hand uit. En ek sê vir myself, ek gaan een lewe met dit wat God vir my gee, gaan ek red. Net een lewe, en dis my lewe. En dan as ek dood is, wat word van dit alles wat ek opgegaar het? Wel, my kinders erf dit, en wat maak hulle daarmee? Hulle deel nie dieselfde sentiment as jy nie. Verkoop het, gee dit weg, prokureer, boedelsake, al hierdie goeders, jy weet nie eens waar land al die goed wat jy so by mekaar gemaakt het en opgeëis word nie. En dis Jesus se punt, waartoe gaan alles? En jy het nooit die doel van die lewe in jou lewe ontdek nie. Ek het jou verantwoordelik gemaakt en vir jou gegee, so dat jy sal ontdek waar gaan die lewe, maar al wat jy ontdek het is jouself, of al wat jy gevoel het is belangrik in die lewe is ek. Dis 'n vorm van onreinheid in ons binnenkant. Vandag nog sal jou lewe opgeëis word. Met ander woorde, Jesus sê vir jou, in soveel regheid woorde, en luister mooi, want hier is nie lekker om te hoor nie, jou beursie of jou lewe. Ek het jou nooit op die aarde gesit om net vir jouself te leef nie. Daar's 'n groot wêreld daar buite. En toe sê hy, sluit Jesus dit so af, hy sê, so gaan dit met hom, wat vir homself skatte vergader, en nie ryk is by God nie. Jy sien, waar gaan die lewe?
Wel, die dag as jy Jesus ontdek, dan ontdek jy dit gaan oor hom. Die dag as jy Jesus ontdek, en hom begin volg, dan ontdek jy dat dit gaan oor sy wil vir hierdie aardbol. Die dag as jy die Here ontdek, dan raak jou missie nie meer fisiese rykdom nie. Rykdom. Om ryk te wees by God. Om alles in jou vermoë te doen, om sy plan in hierdie wêreld te sien, tot vervulling kom. Dan besef jy dat alles wat God in jou hand sit, sit hy in jou hand om jou in staat te stel, om sy plan in die wêreld uit te voer. Die definisie van gierigheid is om aan te neem dat alles wat God in jou hand sit, is daar net vir jou gebruik. Hannes, ek het hard vir my geld gewerk. Hannes, ek het hard gewerk vir die huis waarin ek bly. Ek het hard gewerk om al hierdie besittings te kry. Ek het hard hiervoor gewerk en ek verdien dit. En dan sê ek, ek glo in Jesus, wat sy genade oor my uitgegiet het. Die enigste ding wat ek en jy ooit in ons lewe verdien, is 'n pak slaag soos die een wat Jesus gekry het. En ons gaan hom nie kry nie. En ons het hom nie gekry nie. En alles boop dit is genade. Die definisie van gierigheid is om aan te neem, dat al die genade wat God oor jou uitgiet, in fysiese besittings, in geld, in wat ook al jy in jou lewe het, om jou lewe te verbeter, is om aan te neem, dis net daar vir my gebruik. Dis onrein. Dit beteken my hart het werk nodig. Dit beteken ek het nodig om in lyn te kom met wat God sê. En hoe doen 'n mens dit? Wel, jy gaan nie hou van die antwoord nie. Die enigste manier om ontslae te raak van gierigheid in my lewe, dit help nie om op my knie te gaan en te sê, Here vergewe my, ek is gierig nie. Daar is 'n aksie wat moet gebeur. En die aksie wat moet gebeur is, jy sê, Here, gaan op jou knie en vra, Here, wat wil jy hê moet ek doen met my lewe? Wat, hoekom het jy my geseën met die kar wat ek ry? Hoekom het jy my geseën met die huis waarin ek bly? Hoekom het jy my geseën met my inkomste? Hoekom seën jy my met al hierdie materiële goed in my lewe? Waarvoor wil jy hê moet ek dit aanwend? Wat moet ek hiermee doen? Ek het al mense gekry wat gesê het, ek sal nooit in my lewe 'n kombi koop nie, want dan moet ek almal rondry in my lewe. En ek het nie net een ou dit al gehoor sê, en ek het dit al baie mense gehoor sê. Het jy die vermoë en wil hierdie kombi ry, hierdie Here vir jou daai vermoë gegee, dalk wil hy jy sê jy moet hom ry. Juis omdat hy jou geskaap het vir 'n wêreld groter as joune. Ek vat 'n voorbeeld as ek 'n kombi noem. Ek kan so baie ander voorbeelde gebruik. God seën jou sodat jy ander mense kan bereik. En hy wil jou gebruik om dit te doen. En moenie net aanneem dit waarmee jou seën is net daar vir jou gebruik nie. Begin gee met ander woorde. Gaan op jou knieë, stap nommer 1 en sê, Here, hoekom gee my en bring jy my voor hierdie goeders dat ek kan hierdie kry en ek kan hierdie hê. Hoekom het jy vir my hierdie gegee, Here? Hoe kan ek dit begin aanwend vir die wêreld rondom my? Dat mense sal sien. Hoe kan ek dit doen? En dan, stap nommer 2, doen dit. God se natuur wat hy binne in my en jou kweek, is om onsself te gee soos hy homself vir ons gegee het. Dis hoekom Jesus gesê het, hey mense lief soos ek julle lief gehad het, gee jouself soos ek myself vir jou gegee het. Gee jouself. En dis 'n saak tussen jou en die Here, praat met die Here. Vra vir die Here waar en hoe en wanneer. Moenie op dit wat God vir jou gee sit nie. Jou lewe en jou lewe in oorvloed, die ontdekking van wat die lewe regtig oor gaan, lê in die hele beginsel van gee jouself. Alles wat jy besit, alles wat jy het, word 'n gee. Dit is die identiteit van wie jy is. Ek gee nie omdat ek moet nie. Ek gee want dit is wie ek is in Christus. En dis hierdie betekenis van die lewe ontdek.
So ouens, dis hoe ons met gierigheid afreken in ons leven. En het is my groot voorreg dat ek het vanoggend met julle kon share. Dalk hou jy nie van die boodskap nie, dis dalk nie lekker om na te luister nie. Dit maak het nie minder waar nie. So, ek hoop die Here werk in jou, ek hoop hierdie doen iets aan jou binnenkant, en het activeer jou, om 'n instrument in die hand van die Here te word. Waar ook al hy wil hê, jy moet hierdie instrument word. Wil ek jou pleit by jou, kom ons gaan daar, kom ons doen dit, want dis wanneer jy ontdek waar gaan die lewe. Kom ons wees rein voor God. Dis lekkerder om te gee as om te ontvang. En dit is wat verhoudings in ons lewe dien. Dit is wat verhoudings in ons lewe gesond hou. Dit is wat verhoudings in ons lewe inbring. Is om liefde te ontdek is waar die lewe gaan. Nie om alles by mekaar te maak nie. So dankie dat jy vanoggend ingeskakel het. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons loof en ons prys U vir hierdie woord. Dis dalk vir ons moeilik om na te luister vanoggend, maar dis wat die woord ons leer. En ons wil bid dat U ons sal help, dat U ons die ywer en krag sal gee om enige vorm van gierigheid uit ons lewe uit te kry. Dat ons sal kom op 'n plek waar ons besef waar gaan die lewe en dit gaan oor meer as net myself. Here, kom maak ons rein en kom maak ons skoon. Mag ons ontdek wat dit beteken om in die wil van die Here vir ons lewens te leef. Mag ons ontdek wat dit beteken om ons alles wat ons het te bestuur vir U wil vir die wêreld. Vergewe ons as ons net selfsugtig optree en gierig optree in hierdie lewe. Hemelse Vader, ons bid dat U elke mens wat heiliglik besig is om te gee in hierdie wêreld as gevolg van die pandemie wat ons beleef, dat U hulle ook sal seën met meer en meer en meer, dat U hulle ook sal beskerm, dat hulle die vervuldheid sal beleef van wat het is om te gee en lief te wees vir mekaar. Mag U ons allemaal in die hele wêreld as gevolg van hierdie pandemie nader aan mekaar trek, dat ons sal besef waar het gaan, dat ons nie op ons eie planeet net alleen kan wees nie, maar dat ons hier geskaap is en hier gesit is vir mekaar. Bind ons in liefde en eenheid saam, Here, en mag al groot krag in ons eenheid uitkom. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Ouens, onthou môre aand, vandag is woensdag, môre aand 6:00 hou ons 'n aanlyn nagmaal. Môre aand 6:00, dis paasnaweek, dis donderdag aand, dit was nie noodwendig die spesifieke aand wat Jesus sy laaste aandete saam met die disippels gehad het nie, maar ons hou daarvan om dit te vier. So dit is denkbeeldig stelde die laaste aandete voor wat Jesus saam met sy disippels gehad het. En ons doen dit môre aand. Gaan ons ook net lekker aandete saam geniet op Facebook. Dit gaan nou nie 'n hele ete wees nie, dit gaan net nagmaal wees. Jesus het saam met sy disippels geëet en hulle het onder andere nagmaal gehou. So skakel môre aand in 6:00. Moet dit nie misloop nie, kom ons doen dit. Jesus het gesê ons moet so gereeld as moontlik nagmaal doen. Laat ons kan onthou wat het hy vir ons gedoen. Jy sien dat ons is nogal geneig om te vergeet. En ons het nodig om te onthou. So skakel môre aand in en moet dit nie mis nie. Subscribe, like ons page as jy nog nie het nie. Share hierdie boodskap met almal wie jy kan. Ons gaan hom nou op WhatsApp ook uitstuur. Jy kan hom vir jou WhatsApp contacts ook stuur. Kom ons wees daar vir mekaar en kom ons kyk wat doen die Here in hierdie wêreld in hierdie tyd. Ek glo die Here het groot goed vir ons almal in store. Thanks ouens, lekker om by julle te kuier. Geniet jou dag. Sien julle môre. Oggend 9:00 en weer môre aand 6:00. Cheers.